Rightio, so ons moet nou ongelukkig vir Piper bye bye sê tot die volgende keer. Piper was goed vir ons, soos altyd. Lekker. En vanoggend is bewolk en koerig. So, dit, ja, maar nou is ons op pad Lake Lyell toe, dit is 9 uur. Ons het dit nou vanoggend lekker rustig gevat, maar ons vorige oggend is het vroeg opstaan. Ja, so dit gaan sien wat die dag vir ons inhou. Ja, wel al is hier so kort om te reis, doen maar 1 en half 2. Dat is net gaat om op die dag 'n bietjie gaan rondry, Inception, kyk hoe lyk die wêreld daar, en probeer te, ja, dan gaan ek dalk nog op besluit hoe ek pad. Kom aan, ja. Hier moes mense van gehad het in die nat seisoen, and this is looking quite interesting. So kyk nou of ons oor 'n mannetjie kap of nie kap nie. So half probeer uit hom uitkly. Jy kan ook nie eintlik nie, hy is maar gladde klei, jy kan dit nie bad nie. Het jy nog trap of nie trap? Ja, nee. So as jy daai gat, die gate eindig in die nat seisoen, gaan jy tweede kom. Okay, ons het soos 11:30 en ons het gou by het BPL ingerin, gaan kyk hoe ons kamp lyk, want elke keer lyk dit anders. En ons twee sections waar jy kan kamp, en soms is die een gekleur en ons ander keer die ander ene. So ons het die mooier kant gekry, wat skoongemaak is. En so het ons besluit, okay, ons gaan nou gou na die watergat toe ry, so 10 minute weg is. En met die op ons pad Wat so stadig ry. is daar 'n rede hoekom dit so stadig ry, want hier voor ons is 'n wyfie, kan gelukkig sien, of is 'n jong mannetjie, wat nou op pad is watergat toe. En iewers is die ontwykende olifant ook, want ons het nou al sy spore ook gesien. So awesome is dit. Dit is dan nou 11:30 in die dag. Daar leeu's lê niks doen, lê die loop die leeu so rustig hier voor. Maar is ook in elk geval baie lekker cool, so dit is kom hulle nou nie, sy nou nie. Ja, dis cool. Maar sy het nou vir ons uit die pad uit gekom. Dis 'n jong mannetjie. Dis 'n jong mannetjie. Die kan ballas. Ah, okay. So dit is 'n jong mannetjie. Hy het uit die pad uit gekom vir ons, sodat ons nou net 'n bietjie verby hom kan kom. So ons kan daar by die watergat inwag. Ek is seker. Maar dit is maar mooi. Hy is mooi. Ja. Okay, ons het oor die watergat kom sit om te wag vir ons leeu, wat ons geglo het van kom. Ons dog hy gaan in die pad aankom, maar die kom hy nou amper so weg op die kar af, maar het is 'n bietjie afgebleef wat het vir my gesien het. En hy kom rustig aan. Ek wil sy naadjies sien. Maar hy gaan nou by die watergat wees. Okay, ons is nu besig om water te drink. Ek het ook goed ding wat jy nodig het. Kyk hoe En echt so sterk. Ja, drink een water. Die man is dors. Ok, ons man het nou tussen so 10 en 15 minute lang aanhoudend water gedrink. En laat hy besluit om te gaan lê. Die oogies vir jou toeval, denk hy is nou dik gewater. Nou het sy bykie geruik in die lucht. Nou chill hy. Ons is nou hier so by Letiha se kamp. Dit is nou heeltemal rustic, soos hulle sal sê. Daar's nou nie eers ablusie geriewe nie, which is great at times, want soms verkies 'n mens maar om jou eie gat in die bos te grawe, omdat die toilette soms maar in 'n toestand is of grillerig is. So ons het ons toilethuisie hierso. Dis actually lekker, dis eintlik fantasties. Gat is 40 centimeter diep gegrawe. Baie ander mense grawe nou nie hulle gate diep nie. En dan kry jy nou maar gevalle waar die diere kom en die gate oopgrawe en dan raak dit nou maar eintlik 'n gemors met toiletpapier en alles. Ons grawe dit 40 centimeter diep en ons brand nie ons toiletpapier nie, want nat toiletpapier brand nie. So ons gooi dit in 'n bruin papiersak en verbrand dit aan die einde van die aand. Dit Letiha kamp is beautiful. Dis regtig waar, ja, surrounded. Hier is regtig die mooiste bome. Dit lyk, dis beautiful. Daar's 'n pragtige view oor die ridge en ons het 'n pragtige view van 'n Homo sapien wat besig is om hout sakke oop te maak vir vanaand se braai. Ons het sommer besluit ons gaan die vorige braai gebruik wat al klaar hier is op die grond. En die kamp is regtig waar, hier's baie voeltjies wat hier rondvlieg, so ons gaan nou 'n bietjie birding doen. Die site mooi gekleur, die site is redelik skoon. Daar's maar altyd toiletpapier wat rond lê, maar dit sal ons vinnig van 'n plan maak vanaand. So. Ja, weet jy, met min draad te werk, sal twee goedjies gesoop word. Ja, okay, ek het gister, of die laaste 4 dae by Piper, drade, so ons het dit amper kamp staaldraad beginne doop. Ek het so baie draad opgetel, elke keer as die wind waai, dan is daar nog draad. So ons het 'n sak vol draad by Piper opgetel, wat ons actually nou saamry om te gaan weggooi, wanneer ons die geleentheid kry. Dis vir my man nou spot oor die ou se klein draadjies wat hy gebruik. Otherwise, die leeu lê nog steeds by Letiha watergat. So, hopelik is hier niks ander maatjies wat hier iewers in die bos lê, soos die vorige keer wat ons hier gekamp het. En actually surprise was deur die leeu wat uit die bos uit reguit op ons afgestap gekom het in die kamp. My skat, hoe is jou voete vuil vanaand? Dis veiliger as wat jy dink. Wow. Ja, die een naaste van die campsite, hy het die is, hy, sy is, hy het die hy is nie sanderig Piper nie. Ja, dis stof. Die grond is hard, maar hy is stowwerig. So. Die stof die tussen my tone gaan vassit. Genade. Ja, sjoe, die son is besig om te sak en hy is besig om baie, baie mooi kleure te maak. En vanaand het ons ook ons world famous klipkappertjies wat slag kan hoor. Wat jy kan hoor, wat lekker aan die gang is. Ons het ook die telefoon gehad wat gelei het en ons het ook ons karstarter wat my man so baie goed kan namaak gehad wat vroeër was. Maar ja, die son is besig om te sak. My klere gaan nou so 'n paar minute weer draai. Ja, en dis mos nou die tyd wat okay, die leeu's rondloop, maar hulle het ons nou al verkeerd bewys twee keer, 2 keer in 'n ry, Daar 'n ry. 2 dae in 'n ry. Ons kamp het ook die ground squirrels en Gaan die marietjies nou in hulle gate. Ja, hier's twee marikous wat in die ground squirrels se huisies ingaan. Gaan kuier daarso. Ja.